Andre Venter is 'n gebore akteur, sanger en danser en het sy nasionale diploma in uitvoerende kunste, musiekteater by TUT Kunstedepartement en later Oakfields College verwerf. Hy is die stigter van The Beats Drama Studio en ook Fynveer Kunstefees, waar hy sy passie deel om ons jeug te inspireer, motiveer en bemoedig in die kunste. Jeandre speel verskillende rolle in Esther, David, Liefling die musiekblyspel en later Houtkruis the Musical. In 2021 skryf hy 'n konsep en is regisseur van Roan de Toy se musiekvideo Ter wille van ons kinders, wat groot opspraak gemaak het. Hy skryf in 2022 sy eie musiekblyspel Ek sal sing en speel een van die hoofrolle. Hy dien op die bestuurspaneel van die Tshwane Youth Arts Festival en is aangestel as kreatiewe direkteur van die Kaleidoscope Revue Kompetisie, waar hy onder andere revuegroepe afrig, ondersteun en konsepte verbeter. Hy beoordeel ook groot danskompetisies soos Tikkie Ser en LADF. Hy het ook onlangs 'n beoordelaarskursus van die Suid-Afrikaanse Kampioenskappe van Uitvoerende Kunste voltooi. Hy is deel van die ATKV Nasionale Beoordelaarspaneel en werk al jarelank saam met ATKV met onder andere seremoniemeesterdienste, aanbied van vermaakprogramme, videoregisseur van promosie sowel as musiekvideo's. Jeandre het onlangs hande gevat met Fame Productions Media en help met die regie, ontwerp en uitvoering van digitale tydskrifte vir die publisering van bemarkingsmateriaal en vakansievermaakprogramme. Hy is veelsidig, 'n entrepreneur en hou homself besig as professionele seremoniemeester en aanbieder vir vermaaklikheidsprogramme. Hy dien as beoordelaar vir verskeie geleenthede en funksies waar hy al meer as 13 jaar professionele ondervinding opgedoen het.